My naam is Jakkals Engelbrecht en ek jag al van kleins af. Hoewel bokjag en die buitelewe nog altyd deel van my lewe is, het die skiet van my eerste jakkals 'n nuwe passie binne my wakker gemaak. Jakkalse is van Suid-Afrika se slimste en mees aanpasbare roofdiere. Hulle veroorsaak jaarliks groot verliese vir boere en wildboere. Om hulle suksesvol te beheer verg veel meer as net 'n geweer. Die veld verander voortdurend, tegnologie ontwikkel, jakkalse leer aanpas en as jagter moet ek dieselfde doen. Daarom is my doel nie bloot om jakkalse te jag nie, maar om hulle gedrag te verstaan, effektief te beheer en uiteindelik 'n ware jakkalsmeester te word. Hierdie is my storie. Welkom by nog 'n jakkalsjag. Is lekker om hier te wees. Die man het begin stroop. Gee vir my 'n bietjie meer spasie om in te skiet. So ek sien baie uit vir vanaand. Die eerste keer in 'n lang tyd wat ek weer in Noordwes skiet. Ek het my laaste paar video's klomp jakkals in Mpumalanga geskiet. Maar ek's terug, ek's reg. Vanaand is volmaan, maar ek's nie bang vir volmaan nie. Daar is 'n paar goedjies wat ek maar doen om die volmaan te combat. Ek trek nie my bakkie toe soos meeste ouens doen nie. Ek het 'n donker kleur, maar daar is maar 'n bietjie refleksie van die vensters af en ook van die chrome op die bakkie. Maar ek sit maar net my roeper verder uit. Roep bietjie meer aggressief en gewoonlik gee dit vir my resultate. Ons hoop vanaand is dit weer so 'n geval. Ek dink dit gaan lekker koud raak. Sonnetjie is besig om te sak. Ek sal klaar in posisie, gewoonlik in die winter in die area begin die jakkals so 'n bietjie vroeër loop. Soms kry hulle nog terwyl daar nog genoeg lig is om sommer 'n dagroep te doen. Kom ons kyk wat gebeur. Ek hoop vir die beste en ek hou julle op hoogte as ons deur die aand gaan. Ek skiet met die Pard Night Stalker 4K EX teleskoop. Dis 'n nagsigskoop. Die skoop het al self oor en oor bewys. Ek skiet 55 grain Nosler Warmageddon punte. Teen so 3100 voet per sekond. Ek het op my vorige jag het ek gesien hoe valuable sulke tipe punte is as mens dalk 'n skoot het wat nie 100% is waar jy gehoop het hy is nie. En dis wat dit vir jou sê nie wat jy's op die regte pad. Ek sit op die Safari Hand se medium duty stoel. Kom ons kyk hoe gaan dit. Ek hoop ek kan die Fox Pro roeper mooi gebruik. Kom ons kyk of ek 'n paar roepe kan kry wat vanaand en hierdie tyd van die jaar goed werk. Die kans is baie goed dat ons gaan pare skiet. Pare gaan saam inkom. Dit is nou amper teeltyd vir die jakkalse en ja, kom ons kyk wat gebeur. Is een ding van nag skiet. Jy weet nooit wat jy gaan sien nie. Jy weet nooit hoe jou aand gaan uitdraai nie. Maar ons hoop vir die beste. Geniet hom. Alright, so ek skop maar net sommer die seintjies so. Dit gaan bepaal waar ek my roeper wil uitsit. Altyd 45 grade wind op. Dis die beste plek vir jou roeper. Gaan ek hom uitsit, aansit en dan kyk ons wat gebeur. So hierso is my setup. Dis die Pard Night Stalker 4K EX. My 223 Remington, die Safari Hand stoel, my koelerboxie. Ek dink is nou amper tyd vir ou koffietjie so voor die donker te my vang. Baie mooi sonsak weer vandag. Hierdie area het altyd in die winter verskriklike mooi sonsakke. Ek het 'n redelike groot spasie om te skiet. Kan daar so al klaar sien. Die maan is daar deur ver in die agtergrond, so hy gaan my bietjie pla vanaand. Kom ons hoop vir die beste. Kom ek gooi gou 'n koffietjie. Ek het my missie, my handskoentjies, alles reg vir die aand. En nee wat, ek dink dit gaan 'n goeie een wees. In hierdie area skiet ek gewoonlik so 4 tot 6 jakkalse per aand. Ek dink en ek hoop vanaand gaan dit bietjie beter gaan. Jy sommer die stelle gaan inkom. En ek hoop ons kan vinnig genoeg skiet om albei te kry. Laat ek nie te veel tyd mors en te veel chol praatie. Laat ek gou my koffietjie gooi, dan kan ek op die stoel kom want ek dink is amper tyd vir die jakkalse om te roep. Dis die sonnetjie daar agter sak. Laaste koffietjie voor die aksie begin. Gaan hom nou baie geniet en dan gaan ek gou die roeper uitvat. En dan sit straight into the action soos die Engelsman sê. Alright, gaan gou loop. Die roeper uitsit, soos ek vroeër genoem het, 45 grade wind op.
van my posisie wat ek uitskiet. Was soos julle kan sien, die man het begin stroop. Bietjie meer spasie vir my om in te skiet. So nee, wat dit maak my altyd excited. En ek dink baie van die jakkalse gaan uit daai bosgedeelte uitkom en dan ook uit hierdie mielies wat nog hier is. Maar ja, elke aand is anders. En onthou die jakkalse werk die wind. So hulle soekie, dis maar net soos ons, hulle soekie wind in hulle gesigte om die reuk op te tel. Dis volmaan, so gaan die roeper bietjie verder uitsit. Omtrent 100-120 meter. Dit behoort voldoende te wees. So, kom ons hoop vir die beste. Kom ons hoop dat dit 'n goeie aand sal wees. Bietjie onfiks vir al hierdie gelopery met jakkals skiet. Vat soms maar 'n bietjie lank om hulle te kry so deur die aand. As jy hierdie wil doen, dis harde werk. Dis lang aande, lang ure en is glad nie altyd convenient nie. Is dit nog koud ook en soms reën dit en allerlei lekker dinge. Maar ons doen dit, ons help die boere. Is maar altyd 'n probleem met jakkalse as hulle nommers nie onder beheer gehou word nie, kan hulle baie groot skade veroorsaak in 'n area. So dis wat ons hier is om te doen. Kom ons kyk hoe gaan dit. Ja, sê, hier is my point of view vanaf die bakkie. Daar is die maan en lekker oop stuk grond. Nou ja, dit is sulke tyd. Kom ons dooi 'n paar jakkalse. My woorde was skaarskoud toe die eerste jakkals inkom. My IR-lig was nog af en elke keer net voor ek die sneller trek, het die jakkals beweeg en in die mielies verdwyn. Ek het 'n kostklank gespeel en gelukkig het hy kom kyk wat aangaan voor ek uiteindelik die sneller kon trek. Slegs 'n paar minute na die eerste jakkals het ek nog 2 gekry om in te kom. 2 goeie skote het hulle ook neergesit. Die eerste driekies is plat, ek kon 2 kry. Is bietjie moeilik om hulle te kry in die mieliereste. Maar indien nodig sal ek môreoggend gou kom laai. Goeie stand, baie vinnig begin toe raak dit stil. Ek gaan nou aanskuif, ek hoor 'n paar jakkals so 2 km van hier af. Ons kyk of ons hulle ook kan kry. 3 goeie skote en daar is die bewyse. Kom ons weer gaan. Op die tweede staanplek het 'n silvervos of draaijakkals soos baie hulle noem kom kyk wat aangaan, voor die eerste paar jakkalse ingekom het. Hulle het aan die ander kant die draad gebly en ek moes 'n kans vat.
Ek kon ongelukkig nie die tweede jakkals betyds stop nie, maar 3 minute later het daar nog 'n jakkals ingekom. Alright, daar's 4 wat hang. Ek het 'n skoot op 257 meter ook gevat. Skoot het geklap, jakkals het so entjie gehardloop, kon ongelukkig net nie sien waartoe hy gaan nie. Dis een nadeel van die nagsig. Sien so stil wat jy die hitte kan volg nie. Maar 4 wat hang so ver. Sou lekker gewees het om my eerste ene te kry en obviously die een wat ek nou ver geskiet het ook. Daar was die rak al vol. Is altyd my doel is om die rak vol te skiet. Maar baie decent aan so ver. Ja, dis nog redelik vroeg, so ek het nog 'n bietjie tyd om nog 'n paar te kry. Hulle het so 'n bietjie stil geraak nou, maar kom ons gaan kyk in 'n ander area, doen 'n nuwe stand en vat dit van daar af. Nadat ek die ander jakkals gesoek en gehang het, het ek na my volgende staanplek beweeg. Nie lank nie en die jakkals het een vir een begin inbeweeg, almal van dieselfde rigting af. Hierdie jakkals het vir lank agter 'n bees gebly, voor ek 'n skoot kon kry.
nog 'n goeie stand, 4 geskiet. Toe ek hulle gaan haal was hulle omtrent 10 meter uit mekaar uit, al 4 van hulle. Ja, dit wys jou hoe die jakkals uit die wind werk. En rak is vol met 'n paar extras. Maar ja, kom ons kyk of ons nog gaan kry. Die aand's nog jonk, maar die jakkals raak nou stiller, so kom ons kyk of ons nog 'n paar kan kry. En ons hoop vir 'n goeie een. OK, my vorige stand was nie suksesvol nie. Geen jakkals het daar gekry nie. Begin nou 'n bietjie knyp, begin 'n bietjie koud word, maar ja, ek is nou weer op pad na die volgende stand toe. Ek dink ek gaan net nog so 1 of 2 stands doen en dan gaan ek dit call. Maar kom ons hoop vir die beste. Het sal lekker wees as daar 10 jakkals op die rak kan hang vanaand, sal baie bly wees. Ek weet nie of ek gaan kans kry maar aan een môreoggend te gaan kry nie. Maar ek sal maar sien hoe loop die dinge. Ek skiet môre aand weer by 'n ander plek. Ons hou maar duim vas en hoop vir die beste. Alright, hier gaan ons weer. Ongelukkig nog 'n onsuksesvolle stand. Geen reaksie gekry op die stand nie. Ek het net 'n halfuur hier spandeer. Nou beweeg ek weer aan en ja, ek dink dis maar die tyd wanneer die meeste ouens ongeduldig raak en begin oorroep. Ja, wat ek altyd maar doen is ek hou by my plan en ek beweeg net na 'n nuwe area toe. Nie elke area gaan eweveel jakkals produce nie. So mens moet maar net bietjie geduldig wees en aanhou beweeg. As die plaas groot genoeg is om jou toe te laat om klomp stands te doen, doen dit en ja, dan hopelik kan jy nog 'n paar jakkals kry. So kom ons kyk, is nog redelik vroeg, is nou 20 voor 12. So ek het nog so 1 of 2 stands en ja, dan is dit die aand. So kom ons hoop ons kan 10 kry wat hang. Op pad na my volgende staanplek het ek 'n jakkals oor die pad sien hardloop. Ek moes uitklim om bo oor die gras te kom. Gelukkig was hy nie haastig nie en kon ek 'n skoot inkry. Dinge het so vinnig gebeur, ek het nie eers die ander oogies gesien wat ook vir my loer nie. Alright, geluk was aan my kant gewees, op pad na my volgende stand toe. Toe sien ek tussen die beeste jakkals oor die pad gaan en ek het eers probeer om hom uit die bakkie uit te skiet, maar ek was bietjie laag vir die lang gras. Ek het met 'n gesukkel agterop geklim. Die jakkals het geslyp tussen die beeste deur en gelukkig my skoot gegee, nommer 9 gehang. So ons is daarom nou al hele lot vir die aand. Goeie aand en snaaks genoeg is die vyfde ene wat ek tussen die beeste skiet vanaand. Hulle wag net vir ietsie te eet. Kom ons kyk of ons nog enetjie kan kry. Daai Magic 10, altyd lekker om hulle te sien hang. Soos ek gesê het, daar is ene wat in die lande lê, maar ja, sal kyk of ek hom gaan haal. Ek was skaars op die volgende staanplek toe die eerste jakkals inkom. Nog een plat. Nog 'n paar jakkals het padlangs ingekom en ek moes ongelukkig vinnig skiet aangesien hulle naby was. Weereens kon ek nie die tweede jakkals ook kry nie. Die laaste jakkals vir die aand het vir 'n kort tyd gestaan en probeer sin maak van wat aangaan. Ek het 'n vreedklank gespeel en hy het mooi begin werk na die roeper toe. Ek moes deur die gras skiet, maar hy het nie ver gegaan nie. Het lyk baie goed so ver, 12 wat hang, nog 'n goeie stand gehad, 3 geskiet.
ja, bietjie gesukkel om hulle te kry. Die een skoot was bietjie laag, maar ja, lank gekry. Kom ons doen nog so 1 of 2 stands en dan gaan ons huis toe. Gewoonlik as dit so gaan, dan hoop jy maar jy kan nog 1 of 2 kry. Maar ja, dis nog nie eens 1 uur nie en daar is hy, vol rak met 'n paartjies by. Daar is hy, lekker man. Daar is hy, ek is weer by die huis, so 2 uur die oggend en nee wat, was 'n regtig baie goeie aand geweest. Ek sal môreoggend 'n recap doen. Die laaste stand was ongelukkig onsuksesvol geweest. Maar ja, hier's 12 wat hang. Dis enetjie wat ek nog kan kry. Dalk 2 môre, sal maar kyk of ek hulle kan kry. En ja, 'n baie decent aand geweest. Paar night stocker het weer gewerk. Die 223kie. As mense vir jou sê 223, is nie die regte geweer vir jakkalsjag nie. Wys hulle my video's. Geweertjie doen wat hy moet. Gaan nou 'n bietjie slaap, bietjie rus. Skiet môre aand weer op 'n plek so 300 km hier vanaf. So, môre gaan ook 'n lang dag wees, lang aand môre aand. Kom ons hoop ons kan dit weer doen. Daar is hy. Cheers. Ek is nou weer terug hier in die lande op soek na daai een jakkals wat ek nie kon kry nie. Die enetjie wat die verskoot was, dink ek nie eers ek gaan soek nie. Ek kon glad nie sien in watter rigting hy gegaan het nie. Maar ek wil kyk of ek hierdie ene kan kry, soos julle kan sien. Veral in die aand is maar moeilik so met die mieliereste om die jakkalse te sien. Soms lê hulle net agter iets in jou ligskyn nie en hom vas nie. Ja, sê, ek het hom gekry. Hier lê hy. Was 'n solid skoot gewees. Gisterand bietjie gesukkel om hom te kry. Daar is die bakkie. Dink dit was so 120 meter skoot gewees. Kan nie regtig onthou nie. Daar lê hy. Daar's nommer 13 wat hang. Daar is die resultaat van nog 'n suksesvolle aand. Redelik baie goed gegaan, 13 wat hang, enetjie wat ek nie kon kry nie. Maar ja, baie goeie aand en ek is nou op pad na nog 'n plaas toe om vanaand daar te skiet. So hopelik gaan dit wees so. Mag dalk bietjie moeiliker wees, maar ons kyk maar, ons vat dit soos dit kom. Part Night Stalker Fokai EX 223 Remington, Fox Pro, Safari handstoel, X-Star batteries. Alles werk saam om sulke resultate te kry. En ja, dit gaan nie altyd maklik nie, soms mens bietjie hard werk. Maar ek's baie bly ek kon 'n klomp jakkalse afval gisterand. Ek het tot 2 uur toe geskiet, so ja, nee wat baie decent aand gewees. En ek hoop julle die video geniet. Ek hoop julle het ietsie geleer. Ek gee baie tips soos ek gaan en is altyd vir my lekker om ander mense ook te help. En ja, as julle nog nie gesubscribe het nie, onthou asseblief om te subscribe. Ek sal dit baie waardeer. Ek is op pad na my volgende plaas waar ek gaan skiet vanaand en ek is bietjie laat en ek moet nog die plaas ry en kyk, so ek weet nie of altyd vir gaan kans kry om 'n behoorlike intro te doen as dit daar is nie. So ek dog dat ek dit mag gou doen. En ja, die doel van vanaand is om 'n paar jakkalse te kry. Soos maar altyd ja, dit is baie lekker om jakkalse te skiet en is altyd lekker as dit goed gaan, maar dit is my eerste keer op die plaas, eerste keer in die area, skiet Noordwes, Stella area. Mens kry maar aande waar dit moeilik gaan en veral as mens in 'n nuwe area kom, jy moet eers identifiseer waar's goeie spots en as jy eers begin skiet, moet jy die jakkalse locate en dan vat jy dit maar van daar af en partykeer gaan dit goed en partykeer is dit maar moeilik, maar kom ons kyk hoe gaan dit vanaand. Ek hou julle op hoogte soos wat ek gaan en kom ons hoop vir die beste. Genoeg gepraat. Kom ons kyk dat ek daar uitkom en dan vat ons dit van daar af.
Alright, ek's in posisie. Ek het 'n baie mooi sonsakkie agter my, geweer is reg, ammo is reg, bakkie is in posisie. En weer 'n windstil volmaan aand vanaand. Maar ons hoop vir die beste, lekker plat wêreld, lekker oop en ons hoop ons kan 'n paar plat kry. Kom ons hoop vir die beste, kom ons hoop ons kan 'n paar jakkalse minder maak en ek glo die boer sal baie gelukkig wees. Alright, so nogal 'n moeilike aand vanaand. Ek het al 2 stands gedoen, ek het nog nie enkel jakkals gesien nie. Maar ek kon daarom 2 groepe locate. Die een groep kan ek nie by uitkom nie, dis op die buurman se grond. Maar ek gaan nou in die rigting in van waar ek die ander gehoor het. So kom ons hoop vir die beste en kom ons hoop ons kan ietsie kry. Dit sal lekker wees, maar ek dink dit gaan maar 'n moeilike aand wees as hy so begin. Maar baie keer kry mens maar die jakkalse eers later. En elke plek verskil maar, so alhoewel ek nou gisterand 'n klomp jakkalse geskiet het, op 'n ander plek beteken dit nou nie, ek gaan dit ook hier doen nie. Maar ja, so leer mense, kyk maar, ek pas maar aan, en kom ons hou duim vas. Dis paartyd en soms moeilik om die jakkalse in te kry, maar daarom kon ek na die ander diere kyk om myself besig te hou. As ek die pad terugvat, reflekteer ek op 'n baie moeilike en onsuksesvolle aand. En veral omdat ek die vorige aand 14 jakkalse geskiet het, is dit nogal vir my 'n bittere pil om te sluk. Maar dis ongelukkig die realiteit van jakkalsjag. En dit is, ek deel dit met julle, gaan nie altyd maklik nie. Mens kry jou aande wat jy regtig waar dit regtig swaar gaan en jy moet probeer aanpas. En as jy nie kan aanpas nie, dan blank jy. Ek het hulle net gehoor, kon ongelukkig hulle nie kry om nader te kom nie en ek het tot 20/3 geskiet en toe het ek maar besluit om dit te call. Die aand was maar stil gewees en ja, dit was regtig waar 'n moeilike aand en ja, dit is hoekom ek ook hierdie program doen, is om die realiteit daarvan van jakkalsjag te deel. Soos ek sê, dit gaan nie altyd maklik nie. Maar ja, ek hoop julle het nog steeds die program geniet. Ek hoop julle het ietsie geleer. Soos ek sê, ek gee altyd tips soos ek gaan en as jy meer wil weet, stuur my gerus 'n boodskap. En ja, kom in kontak en dan vat ons dit van daar af. Onthou om te subscribe. Ongelukkig YouTube hou nie daarvan om jagvideo's te share nie. So dit gaan maar moeilik in die bedryf, maar ek hoop as julle die content geniet en enige value uit dit uit kan kry. Subscribe asseblief en dan sien ek julle op die volgende ene. Cheers.